ons lees saam vanmôre uit die woord van die Here uit Hebreërs, die eerste hoofdstuk vanaf die eerste versie. En het sekerlik al die Bybel allemaal daar oopgemaak. Wonderlike boek wat ons het, dis nie net zwart letters op wit papier nie. Dis deur die Gees uitgeadem, dis die Here se woord. Kom ons staan in respek as ons het lees. Die Here praat deur sy woord. Die Here kom aan die woord terwyl ons die Bybel lees. Hebreërs 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag, nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het, het gaan sit aan die regterrand van die majesteit in die hoogte, terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele, namate hy 'n voortreffeliker naam geërf het as hulle. En dan gaan die Here nou verduidelik, gaan die Bybel nou verduidelik hoe dat die Here se naam voortreffeliker is as die engele. Kyk of jy dit kan raak sien. Vers 5. Aan wie van die engele het hy ooit gesê: "U is my seun, vandag het ek u gegenereer." En weer: "Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees." En wanneer hy weer die eerstgeborene in die wêreld inbring, sê hy: "En al die engele van God moet hom aanbid." En van die engele sê hy: "Hy wat van sy boodskappers winde maak en van sy dienaars vuur vlamme." Maar van die seun: "U troon, o God, is tot in alle ewigheid. Die scepter van u koninkryk is 'n regverdige scepter. U het geregtigheid lief gehad en ongeregtigheid gehaat. Daarom het, o God, u God u geself met vreugdeolie, bo u met geselle. En u, o Here, het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is werke van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly. Hulle sal almal soos 'n kleed versluit, en soos 'n mantel sal u hulle toerol, en hulle sal verander word. Maar u is dieselfde en u jare het geen einde nie." En aan watter een van die engele het hy ooit gesê: "Sit aan my regterhand, sodat ek u vyande gemaak het 'n voetbank van u voete"? Is hulle nie almal dienende geeste wat vir diens uitgestuur word terwille van die wat die saligheid beerwe nie? Daarom, hoofstuk 2 vers 1, daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Net tot sover lees ons saam met die woord van die Here. Kom ons staan nog 'n paar oomblikke, dan bid ons net saam. Hemelse Vader, ons wil saam met die engele u aanbid. Grote en geduchte God, lewende Here Jesus Christus en tere Heilige Gees van God, dankie vir die voorreg en geleentheid om op hierdie Sondagoggend, die eerste dag van die week, in u huis by mekaar te wees, as medegelowiges, as broers en susters in die Here, en dat ons hier saam kan kom om na u en u woord te luister, dat ons ons harte kan instem om te hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Here, ons het gehoor in die afkondigings, is daar kinders wat siek is in die hospitaal vanweë hierdie varkgriep, ons bid vir hulle. En as het ons kindertjies was, sou ons baie bekommerd oor hulle gewees het. Ons dink aan hierdie ouers wat bekommerd is, ons dink maar aan die stryd waardeur hulle gaan, dat u hulle genadig sal wees, Here, en dat u daardie klein goedjies aanraak en gesond maak. So bid ons vir elkeen wat ongesteld is, mense wat vanmôre in hierdie diens is, wat een of ander kwaal of krankheid of pyn het. Ons vra dat u vir hulle aanraak. Ons dink aan Bokkie wat in die hospitaal is. Ons vra dat u u genade oor haar groot sal maak. Ons bid, Here, dat u vir haar gesond maak, dat u vir haar genees. Dankie, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie, jy kan maar jy plek inneem.
Nou uit ons studenten daar, toen ik nog een jong student op die kweekskool is, soos Jurgens wat nou net maar amper klaargemaak het op die kweekskool, het ons een principaal gehad met die naam van Dominee Becker, Dominee S.J. Becker. Hy is genoemd Dominee Fanny Becker. En Dominee Becker was in ons oe een heilige man van God. Hy was werkelijk een man wat een mens respect voor gehad het. Hy het respect afgedwing. En ons was bevoorreg om aan sy voeten te sit en te leer. Nou hy en Tant Hanny Becker, wat op haar self een legende geword het, het geen kinders gehad nie. En hulle het altyd die studenten beskou as hulle kinders. En vooral die ongetroude studenten was nou hulle kinders. En ek was nou een van die ongetroude studenten. So daar was nou twee Hennies op die kweekskool. Ek was die jonger een van die twee. Die ander een was Henny, in Tannie Hannie se mond nou. En die ander een was Hennikie. Dit was nou ek sien. En dan het Dominee Becker, as hy nou een saterdag voel, hy wil nou bykie dam toe gaan, dis nou die Vaaldam met sy boot. Dan het hy nou hierdie ongetroude man studenten by mekaar gemaakt, en dan het hy gesê, want kom ons gaan ry boot op die Vaaldam. En dit was vir ons lekker van Dominee Becker. Jy het nooit sy die respect vir hom verloor nie, maar toch was hy by ons, tussen ons, saam met ons. Hy het saam met ons gespeel. Hy het saam met ons as studenten baljaar. Maar ons het nooit ons eerbied en respect ooit vir hom verloor nie. En toe het ons nou die dag, die saterdag, Vaaldam toe gery, van die kweekskola wat na by Heidelberg was toe nou, destijds. En ons het die boot in die water gesit en ons het ons visstokke daar gehad. Ons het eindelijk geslaap al die vrijdag aan daar by die dam. En toe het ons nou gesit en vis vang. Aanvankelijk het ons nie ver van die kant af gesit en vis vang. Van die bootjie af nie. En ons het so besig geraak met die hoeke en met die aas en met die visse en die hoeke wat ingegooi moet word en die visse wat gevang moet word, dat ons nooit opgemerk het nie. Daar het 'n ligte bries beginne waai. 'N wind het beginne waai. En hierdie wind het ons al dieper en al dieper die dam ingedryf. Dit was nou nie 'n gevaar nie, maar dis iets wat ons nie opgemerk het nie. Toe ons op 'n punt nou minder besig raak met dit wat ons alles hier op die boot doen, en ons oë opslaan om net weer te kyk, waar is die ander ouens wat daar op die kant sit, toe is hulle ver. Die wind het ons in die dam in dieper ingedryf, en ons het dit nie opgemerk nie. Ons het weggedrywe sonder dat ons dit opgemerk het. En toe ek hierdie vers lees, het my daaraan laat dink. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. 'N mens kan, al is jy 'n kind van die Here, al is jy weergebore, so besig geraak met jou lewe, met jou dinge, selfs besig raak met die Here se dinge, dat jy naderhand van die Here af wegdrywe, sonder dat jy dit opmerk. Sonder dat jy daarvan bewus word. En skielik iewers ergens, wanneer die Here ons weer genadig is, laat hy ons net weer opkyk, en skielik besef ons, maar ons is nie meer daar waar ons gewees het nie. Ons het weggedrywe, ons het nie opgemerk nie. Ons het verder van God af weggedrywe, ons het nie gesien nie. In die boek Hebreërs is daar nog twee ander tekste, wat ook hierby aanpas. Ek wil het graag op die skerm gooi, Hebreërs 4 vers 1. Laat ons dan vrees dat, terwyl die belofte om sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien sal blyk, dat iemand van julle agtergebly het nie. Ja, dit is heel moontlik, terwyl ons as kinders van die Here allemaal wil saamloop en saam groei, is daar sommige
wat geestelijk achterblij, wat niet groei soos hulle moet groei nie. En terwijl die genade van God voor hulle beskikbaar is, blij hulle eenvoudig achter. En hulle wandelingen met die Heere, blij hulle achter. En hulle geestelijke ontwikkeling, en hulle geestelijke groei, blij hulle achter. Dan is daar nog een vers, en dit is in Hebreërs hoofdstuk 12 vers 15. En pas op dat niemand in die genade van God verachter nie. Dit is moontlik, vriend, dat jy kan verachter, dat jy so bezig kan wees met jouself, met jou eie dinge, met die dinge hier rondom jou, dat jy begin een geestelike perspektiewe verloor, dat jy nie sien, jy het eindelijk ver weg gedrywe, dat jy nie eindelijk sien, jy het eindelijk achtergeblij op die geestelike pad, dat jy nie sien, jy het in die genade van God verachter nie. Mens kan selfs bezig wees met geestelike dinge, en dan nog in die genade van God verachter. Ek wil aan die hand van hierdie drie verse met jou vanmorgen praat oor hierdie thema, tekens van teruggevallenheid. Tekens van teruggevallenheid. Ons praat van iemand wat geestelijk terugval. Dit is mense wat wegdrywe sonder dat hulle weet. Mense wat achterbly, wat nie in pas bly met die Here nie. Mense wat verachter in die genade van God. Dis hulle wat terugval, geestelijk lou, koud word, hulle hande word slap, hulle knieën word lam, verachter. En daar is een klompie tekens, een klompie kenmerke, en ek gaan vanmorgen vir jou 19 noem, en die preek gaan nie so lang wees soos 19 nie, soos 19 ver en lang is nie, maar 19 tekens dat mense verachter, dat hulle achterbly, dat hulle wegdrywe, dat hulle terugval, geestelik terugval. Ja, eenmaal was hulle aan die brand vir die Here. Daar was eenmaal by hulle hierdie passie, hierdie liefde vir die Here, hierdie vuur van hulle eerste liefde, maar hulle het weggedrywe, hulle het achtergebly, hulle het verachter in die genade, hulle het teruggeval. En dit is een Bijbelse beginsel, dat een mens jouself moet onderzoek. Paulus skryf aan die gemeente in Korinthe, 2 Korintiërs hoofdstuk 13 vers 5, en hy sê, stel julle self op die proef, onderzoek julle self, of julle in die geloof is. En ek wil nou maar vra terwille van jouself, vrienden, dat u dit vir uzelf doen. Ek is nie daar om u te onderzoek nie, u moet u self onderzoek. Ek is nie daar om u op die proef te stel nie, u moet u self op die proef stel. Ek moet myself onderzoek. Ek moet myself op die proef stel, soos 2 Korintiërs 13 vers 5 sê. 19 punte. Nommer 1. Wanneer gebed nie meer een prominente deel van my lewe is nie, dan is het een teken dat ek achtergeblij het. Wanneer gebed nie meer een prominente deel van my lewe is nie, dan het ek achter geraak. Die Heere Jezus het een gelijkenis vertel, Lukas 18 vers 1, daar staan, met die oog daarop, dat een mens gedurig moet bid, en nie ophou nie. Ja, die woord leer vir ons, volhard in die gebed,
waak daarin. Die Bijbel gebruik uitdrukking soos, altyd deur bid, altyd vir almal bid. Wanneer gebed nie meer een prominente deel van jou leven is nie, dan is het een teken dat jy teruggeval het. Daar is een Engelse uitdrukking wat sê, revival delays because prayer decays. Die tweede teken van teruggevallenheid. Wanneer my honger en my passie na die woord van God afneem, wanneer ek nie meer hierdie geweldige drang het om te delf in die Bybel nie, wanneer my kennis van die Bybel een sekere vlak bereik het, of moet ek sê, dalk een sekere diepte, en ek is tevrede met daardie sekere diepte, en daar is nie meer een toename in kennis van die woord, en in kennis van God nie, dan het ek verachter in die genade. En miskien is jy jare al gered. En ja, jy het in jou leven gegroei in kennis van die woord. Maar dit het 'n punt bereik, kom ons noem het 'n plafon. En daar is nie meer dieper delf daarin nie. Nie meer nog dieper gaan soek nie. Want jy sien die geestelike rykdomme van God in sy woord lê nie op die oppervlakte nie. Soms kan jy 'n diamant agter 'n bossie uitskop, want dit lê op die oppervlakte. Maar in die meeste gevalle moet jy vir diamante gaan delf, so ver diep onder as wat jy kan. So is die rykdomme van die woord. Die Heere het bedoel dat ons daarin moet delf, dat ons een honger sal heb. Psalm 119 vers 27 sê, daarom het ek u gebooie lief. Hy sê, meer as goud, ja as fijn goud. Het is vir hom meer werd as skatte, as rykdomme, as silwer, as goud. Psalm 119 vers 97, hoe lief het ek die wet, dit is my bepeinsing die hele dag. Miskien is jy nog bezig om jou elke dag sy stikkie te lees, en dalk jou dagboek sy stikkie te lees, maar daar is nie een groei in kennis van die woord nie. Dis een teken dat ek wegdrywe sonder dat ek besef, dat ek agterbly sonder dat ek weet, dat ek verachter in die genade. Ek het al lang terug vir u die verhaaltjie vertel van die botanikus. Dis wat die man wat die plante van al die blomme bestudeer, die botanikus in die skoenlapper in die by, né? Jy ken mos nou die verhaal, ken jy hom nie? Die botanikus weet van die plant baie, want hy het dit bestudeer. Hy ken sy botaniese naam, moeilike name wat swaar uitgespreek word. Hy weet alles van daardie plant, hy weet wanneer, watter tyd van die jaar moet het geplant word, en wanneer blom die plante. Hoe moet die grond wees waarin die plant geplant word? Jy weet alles van daardie plant. Maar daar is ietsie wat meer weet as die botanikus, is die skoenlapperkie. Hy gaan en hy gaan sit op die blom. Hy kom baie nader aan die kleure van hierdie blom. En dit gee dalk 'n bietjie op hom af ook. Maar dan is er nog 'n ander klein insekie, ons noem het 'n by. Hy gaan sit hier net op die blom nie. Hy gaan binne in die blom in. So maak mense met die Bybel. Sommige is met die Bybel soos 'n botanikus. Jy kan dit wetenskaplik beoordeel.
Jy kan het uit die hoek van jou achtergrond en kennis beoordeel. Jy kan oulike en interessante statistieke en dinge omtrent die Bybel weet. Maar sommige soos 'n skoenlapper. Nee, ek kom baie nader aan hierdie Bybel, is net mense wat 'n klomp kopkennis daarvan by mekaar maak. Dieper daarin, nader daarin, ander is soos 'n by. Hy gaan dieper daarin, nog steeds dieper daarin. Hy kry die nektar daaruit wat hy nodig het om die heuning van te maak. So moet mense wees met die woord. Wanneer my honger en my passie vir die woord van God afneem. Wanneer ek tevrede is met die hoeveelheid kennis wat ek opgedoen het en die vlak van kennis wat ek bereik het selfs oor jare heen. En nou sê, nou weet ek, en ek weet meer as ander. Maar as ek daarmee tevrede word, sonder dat jy weet, dryf jy weg. Daar is 'n derde ding, en dit is wanneer die bepeinsing van ewige dinge nie meer belangrik is nie. En wanneer hierdie gedagtes en bepeinsinge minder voorkom, of selfs ophou. Jy weet, hierdie woord leer vir ons, Kolossense 3 vers 2, bedink die dinge wat daar bo is, en nie wat op die aarde is nie. Bepeinsing oor God, oor geestelike dinge, oor geestelike waarhede. Wanneer my gedagtes nie meer vol is van bepeinsinge oor God en sy dinge nie, dan is dit 'n teken dat jy terugval. Nommer 4. Wanneer ons sondes in ons lewe verskoon met allerhande redenasies, met woorde soos ag, jy weet, ek is maar net 'n mens, of almal maak foute, jy verstaan, of maar dis maar hoe ek is, die Here het my maar so gemaak, so ek doen maar hierdie dinge, want ek is maar so gemaak. Wanneer ek sonde in my lewe begin verskoon met allerhande ander redenasies, en nie soos die psalmdigter maak in Psalm 139 vers 24, 25 of 23, 24 liewer, waar hy sê, deurgrond my o God, en ken my hart, toets my, ken my gedagtes, kyk of daar by my 'n weg is van smart, lei my op 'n ewige weg. Wanneer hierdie gesindheid van die psalm mis nie meer in jou is nie, dat jy vir die Here gereeld sê, deurgrond my Here, kyk in my hart, toets my, kyk of daar nie dinge is daar wat u mishaag nie. Dis 'n gesindheid van hart, vriende, dat mense na God toe gaan en sê, Here, ek is bloot voor u, wys my, wat sien u in my? Ek sien dalk niks, vir my lyk het asof ek heeltemal goed en alright is, maar hoe lyk het vir u? Soos David gesê het in Psalm 32 vers 5, my sonde het ek u bekend gemaak, my ongeregtigheid het ek nie bedek nie, ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely, en u het die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Kyk wat maak David met sy sonde, hy verskoon het nie, hy het nie allerhande nare redenasies waarom die goed in sy lewe is nie. Hy het hierdie hartsbehoefte, hierdie gesindheid. Hy sê, ek gaan my sondes voor die Here bely. Ek gaan dit nie wegsteek nie. En as hy kom en hy dit bely, dan ervaar hy, en u vergewe my my sondes. Maar wanneer ek daar kom, dat ek my sondes verdedig, dat ek het beginne goed praat, dat ek het verskoon in my lewe, dat ek sê, maar ander mense maak ook maar soos ek, en ander kinders van die Here selfs maak ook maar soos ek, so ek is maar reg. Wanneer ek dit beginne doen, is dit 'n teken van teruggevallenheid. Ek drywe weg, ek veragter in die genade. Die vyfde, wanneer
deursoekende geestelike gesprekke my ongemaklik laat voel. En jy weet, daar is baie keer wanneer jy in 'n geselskap kom en waar mense diep geestelike gesprekke voer. En as jy in die geselskap is, voel jy verskriklik ongemaklik, want jy kan nie saam praat nie. En as dit na jou kant toe kom, nog meer ongemaklik. Stel jouself voor, hier iewers by die theedrinkery moet julle 2-2-3-3 saam staan en kuier en een vra, hoorie, vertel my, wanneer laas het die Here met jou gepraat? En wat het hy toe vir jou gesê? Wanneer laas het jy regtig in jou binnenkamer ervaar, ek maak kontak met die Here? So kom sê vir my, hoe lang terug was dit? Wanneer laas het jy spesifieke gebedsbeantwoording beleef? Jy het gebid en gevra en die Here dit vir jou wonderlik gegee. Wanneer laas het jy met jou siel oor Jesus gepraat? Sê nou maar, ek sou in jou sitkamer sit en vir jou hierdie vraag vra. En jy eerlik moet antwoord, sodat jou ongemaklik maak. Wanneer deursoekende geestelike gesprekke my ongemaklik laat voel, dis dan wanneer ek begin wegdrywe, achterbly, dis 'n teken dat ek al weggedryf het. 6. Wanneer dinge soos sport, ontspanning, stokperkies, vermaak, plesier, sulke dinge ensovoorts vir my baie belangrik word en selfs eerste in my lewe kom, dan is dit 'n teken van teruggevallenheid. Wat is vir jou vandag belangrik? Kom, ek lees vir jou wat sê die psalmdigter in Psalm 73 vers 25. Hy sê, buiten u begeer ek niks op die aarde nie. Die psalmdigter het geleer, as jy God begeer, en hy is nommer 1, dan kry jy al die ander dinge wat jy nodig het. Dit het Jesus gesê in Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk van God, dis die hoogste prioriteit, sy geregtigheid, al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. 7. Wanneer jy jou gewete sus en selfs probeer stil maak oor 'n sonde wat jy in jou lewe toegelaat het. Wanneer jy allerhande redenasies probeer om die sonde te regverdig en dit selfs te probeer verdedig. En vind dat daar is vandag sondes wat aanvaarbaar is. Sondes wat in ons land en in die teologie as aanvaarbaar beskou word. En nie meer verkeerd nie. En nou spring jy ook op die waan, jy verdedig dit, want jy is self in daai ding. Alle rande maniere waarop jy jouself probeer sus, jou gewete probeer stil maak, hierdie ding is nie so verkeerd nie. Het is dan 'n teken dat jy teruggeval het. David het by geleentheid gesê, ek is bekommerd oor my sonde. Let op, hy sê nie, ek is bekommerd oor 'n ander ou se sonde nie. En baie van ons is meer bekommerd oor ander se sondes as oor ons eie. En in baie van ons oë is 'n balk en ons sien die splinter in ander mense se oë. Maar hier sê David, ek is bekommerd oor my sonde, oor my sonde. Hy is op daardie plek waar hy dit nie sus nie, nie sy gewete probeer stil maak nie.
waar hy eerlik sê, as ek sien wat doen my sonde aan my, en as jy nou maar daai psalm 38 gaan lees, en jy kan sien wat doen sonde aan hom, en aan sy lichaam, dis absolute, amper wil ek sê, afstootlike psalm, in opsig, want hy praat van sy wonde wat stink, en van die mense, sy vriende, wat nie meer naby hom wil kom nie, van wie is sy sonde, dis die gesindheid, ek verdedig nie my sonde nie, ek sis nie my gewete nie, ek kyk het in die oë, ek is bekommer daar oor, maar daar is mense wat hulle sondes verdedig, almal in die skool doen het dan, almal by die werk, almal in die universiteit doen het, wat is so erg aan? Die maniere waarop jy sonde beginne in jou eie lewe verdedig. 8. Wanneer die drang en aspirasies na die heiligheid van Jesus Christus en na gelykvormigheid aan die Here Jesus Christus nie meer dominant in my lewe is nie. Ja, ek het nog iewers so begeertekie om soos Jesus te wees, maar dis iewers ver onder op my belangelys. Maar hierdie drang, hierdie oorheersende drang wat 'n ware kind van God het om te wees soos my meester, dit het verdwyn. Dis nie meer sterk daar nie. 'N werklike drang na heiligheid. Vriende, as daardie drang nie meer daar is nie, dan het ek weggedrywe op my geest en my geestelike verhouding met die Here sonder dat ek het weet. En ek kan ver wees. Vroeger was ek nader, maar vandag is ek ver weg. Paulus het vir sy geestelike kinders gebid, let op hoe sê hy, my kinders, Galasiërs 4 vers 19, vir wie ek in barensnood is, dat Christus in julle gestalte sal verkry. En let op vriende, as jy nie eers vir jouself 'n behoefte het, dat Jesus in jou gestalte verkry nie, hoe sal jy nie nog 'n behoefte het, dat jy sal bid, dat Christus in ander mense gestalte moet verkry. As daar die drang helemaal weg is, my vriend, ondersoek jouself. Stel jouself op die proef. Dis 'n teken van teruggevallenheid. 9. Wanneer die versameling van geld en materiële dinge jou gedagtes oorheers en dit baie van jou tyd in beslag neem. Ek praat met mense wat veronderstel is om kinders van God te wees. Wanneer die versameling van geld en materiële dinge jou gedagtes oorheers. Is net waaraan jy dink, rande en sent, is besigheid, en hoe kan ek meer geld maak? Ja, mens moet werk, en jy moet inkomste hê. Die Bybel sê, jy moet met jou hande werk, jy moet werk. Maar wanneer het hierdie drang word, om ryk te word, die woord sê, dis gevaarlik. Nie die rykdom nie, die drang om ryk te word. Dis gevaarlik. In Matteus 6 vers 24 het Jesus gesê, niemand kan twee Here dien nie. Of hy sal die een lief hê en die ander een verag, of die een aanhang, een lief hê en die ander een, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. En dan sê hy, julle kan nie God en mammon dien nie. Mammon is geld. Dis materiële dinge. Jy kan nie al twee regtig dien nie. En wat die wonderlike van die saak is, as jy God eerste stel en jy dien God, sorg hy vir die tweede een. Hy voorsien alles wat jy nodig het. Maar wanneer dit alles oorheersende drang word, ek verwaarloos my geestelike lewe, ek verwaarloos dinge wat ek vir die Here kon en moes gedoen het en nie doen nie, want ek is te besig om geld te maak. Ek is te besig om geld te maak. 10. Wanneer jy hoor dat die naam van die Here gelaster word
en Bijbelse waarhede bespot wordt, maar je openbaar geen passie om vir die Here op te komen. En was je niet al in gesprekke, vrienden, waar die Bijbel afgekraakt wordt? En waar die naam van God uiterlijk gebruikt wordt? En je zit en hoor en luister. En het maakt je niet zeer, niet? En je doet niks aan die zaak, niet? Terwijl Paulus zei: ek is geroep tot verdediging van die evangelie. Ek is bestem, zei, tot verdediging van die waarhede van die woord, van die evangelie. Tot verdediging van God en zijn zaak. Ja, het gebeurt in ons oor, maar ek is te skaam om met mensen daarover te praten. Ek blijf liever stil. Ek is een geheimsinnige volgeling van Jesus Christus. Niemand moet het weet nie, dat ek Jesus eindelijk volg nie. So ek bly maar stil, ek in my klein hoekie, jy en joune. 11. Wanneer aanbidding in samesang vir jou moeite is, en jy geestelike liedere klakkeloos sing, en daar geen lied in jou hart is wat je met vreugde en blijdschap zingt om die Here te aanbid of te loof of te danken, dan het jy teruggeval, vriend. Wanneer jy nie die behoefte het waarvan die woord praat, as jy net gaan kyk wat sê die Bybel oor sing en deur die Here te loof en sang, daar is sommige mensen wat het nooit doen nie. En hulle sê hulle is kinders van die Here. Hulle kom nie by 'n plek waar daar tot eer van die Here saamgesing word nie, want hulle kom laat by die voorsang. Sing net die paar diensliedere in die diens, terwyl samesang 'n aanbidding moet wees. Lofprysing. Ek besing die waarhede en ek sing het met vreugde. Ek sing het met blydskap. Luister wat sê David, Psalm 40 vers 2 tot 4. Ek het die Here lank verwag en hy het om na my toe neergebuig. Hy het my hulp geroep gehoor. Hy het my die modderige kuil die van vernietiging uitgetrek en die modderige sluik opgeteld. My voete op rots gesit. Hy het my gange vastgemaak. En hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van onze God. Baie sal dit sien en op die Here vertrou. En David besing sy eie bekering, sy eie redding, waar God hom uitgehaal het uit die sonde en hom nuut gemaak het. Psalm 149 vers 1. Halleluja, sing tot eer van die Here 'n nuwe lied. Sy lof in die vergadering van die gunsgenote. Wanneer ek geen erg daaraan het om in samesang die Here te loof en te aanbid nie, wanneer dit vir my moeite is om dit te doen, wanneer ek liedere sing klakloos, ek het geen aanbidding in my hart voor God nie, ek het geen liefde, geen blydskap, geen vreugde in hom nie, dan is het een teken dat ek koud geword het, dat ek teruggeval het. Ek haas my 12, wanneer daar geen begeerte is na die saamwees en die eenheid, die gemeenskap met kinders van God nie, en het jou ook nie eens meer pla nie, dan het jy teruggeval. Geen behoefte aan ander en om saam met hulle te wees wat ook kinders van God is. Jy weet, die woord sê waar twee of drie in my naam by mekaar is, het geen behoefte om in Jesus' naam by twee of drie ander saam te wees nie. Het maak jy aan my saak nie. Die woord van die Here sê, Johannes 1, 1 Johannes 1 vers 3, hy sê, ons gemeenskap is met die Vader
met die Here Jesus en met mekaar. Geestelike gemeenskap. Saam wees. Praat met mekaar oor die Here se dinge. Saam uit die woord, saam in gebed. Wanneer ek geen behoefte het nie, dan het ek verachter in die genade, dan het ek achtergeblei, dan het ek weggedrywe. 13, wanneer die flauwste verskoning goed genoeg is om jou en my van christelike diensbaarheid te weerhou, wanneer die flauwste verskoning goed genoeg is om jou en my van diensbaarheid te weerhou, dan het ek koud geword, achteruit gegaan. Want die woord sê, wie sal ek stuur? Wie sal vir my gaan? Kind, gaan werk vandag in my wingerd, sê die woord van die Here. Ja, ons lees dit daar staan, in die woord van die Here, dat wat ek aan die geringste van ander doen, is het asof ek het vir die Here doen. Graaf Sinsendorf het jare gelede voor een skildery gestaan in Düsseldorf, die dorpie Düsseldorf, die skildery van die gekruisigde heiland. En onderaan daar die skildery het die woorde gestaan, dit het ek vir jou gedoen, wat doen jy vir my? Dit het Graaf Sinsendorf sy lewe totaal verander. Toe hy daar die gekruisigde Here Jesus op hierdie skildery sien, en dit alles wat Jesus vir hom gedoen het, maar hy doen niks vir Jesus. Hy was een ryk man, hy het landgoed gehad, plase in Duitsland, hy het groot klomp werkers gehad op sy plaas, hy het vir hulle kerk beginne bou, die Moraviese kerk. Daar die kerk het later 300 mense gehad, daar die kerk het meer versendingwerk in die wereld gedoen, in 20 jaar, as wat die ganse protestantse kerk in 200 jaar gedoen het. Dit het begin by een man wat gesê het, ek sal iets vir u doen, kyk wat het u vir my gedoen. Daar het herlewing in daar die Moraviese kerk uitgebreek, sodat daar in alle werelddele omtrent en ook in Suid-Afrika vandag nog Moraviese kerke staan van daai sending. Wanneer die flauwste verskonings goed genoeg is om nie diensbaar te wees nie, om nie bruikbaar te wees nie. 13, 14, wanneer jou vleeslike drange buite beheer met jou raak, byvoorbeeld, jy word vermaak deur onbetaamlike en immorele films, TV-programme, onheilige musiek, jy lees verkeerde, sondige boeke, wanneer jou vleeslike drange die vrye teels gegee word en buite beheer raak, dan het jy die pad al lank al kwyt geraak, byster geraak, weggedrywe, verachter. Johannes die apostel van liefde skryf, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. Kyk 'n bietjie watter dinge het die wêreldlinge lief, sê die Bybel, moenie dieselfde dinge as hulle lief hê nie. Want as jy die wêreld lief het, is die liefde van die Vader nie in jou nie. Hy sê, want dit wat in die wêreld is, let op, die begeerlikhede van die vlees, die begeerlikhede van die oë, die grootsheid van die lewe, dis die dinge wat die wêreld na jaag, vriende, is nie die Vader nie, maar dis uit die wêreld. 15, wanneer jy maklik tot 'n wêreldse lewenstyl aanpas, kan ek vir jou sê, hoe leef die wêreld? Hulle betaal nie hulle rekeninge nie, hulle vertel leens, en is nie vir hulle erg nie, hulle is oneerlik, en hulle gee nie om daar oor nie, hulle maak afsprake, hulle kom het nie na nie, hulle maak beloftes, maar hulle hou nie die beloftes nie, hulle
het onbehoorlijke en verleidelijke kleren aan. Hulle bedrieg hulle werkgevers. Hulle werk nie die ure wat hulle veronderstel is om te werk nie. En ek kan aangaan. So leef die wereld, vrienden. So leef die wereld. Die mensen wat God niet wil ken nie en God niet wil dien nie. En daar is sommige mensen wat sê hulle is kinders van die Here. En hulle leef precies so hulle pas aan tot een wereldse levensstijl. Hulle doen hier die dinge wat die wereld doen. En hulle vee hulle mond af. Hulle vertel leens en dis maar alright. Nee, my vriend, dan het jy al ver weggedrywe. Jy het achtergeblei. Jy het ver verachter. In Titus 1 word daar geskryf van die Kretense. Die Kretense was manne wat op die eiland, die mense wat op die eiland Kreta geblei het. Paulus praat in hy brief van Titus oor hulle. Hy sê, hulle bely dat hulle God ken, maar hulle verloon om deur hulle werke. Jy mag sê, ek is een kind van die Here en ek is die Here lief, maar as hulle kyk hoe jy leef, dan verloon jy die Here Jesus deur jou levensstijl, en jy pas aan tot een wereldse levensstijl, en het pla jou nie meer nie. Die 16e, wanneer jou gebrek aan geestelike kracht jou nie meer pla nie. Daar is nie meer honger en het dors na meer van God en sy kracht in jou leven nie. Kijk, die woord sê in 2 Korintiërs 12 vers 9, my genade is vir jou genoeg, want my kracht word in swakheid volbring. Baie liever sal ek dus in my swakhede roem, sê Paulus, sodat die kracht van Christus in my kan woon. Daar die honger, daar die dors, dat die kracht van Christus in my sal woon. Na die volheid van die Gees en sy kracht, maar julle sal kracht ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En as jy sê, jy is een kind van God, maar het pla jou glad nie meer nie, dat daar die kracht ontbreek. Jy het geen honger en geen dors meer daarna nie. Jy soek ook nie meer daarna nie. Dan het jy ver weggedrywe en achter geraak in jou geestelike lewe. 17. Wanneer jy nie meer omgee vir die politieke, morele, geestelike achteruitgang van jou land, van jou volk, van jou gemeenskap nie, wanneer jy niks meer omgee nie. Ag, hulle kan maar van kwaad na erger gaan, ek gee nie om nie. Hulle kan maar dieper in die sonde val, my eie volk ook, ek gee nie om, dit raak my nie meer nie. Wanneer daar die toestand waar is van jou, dat jy glad nie meer omgee, as dinge moreel en sedelik en op politieke gebied, op geestelike gebied achteruit gaan nie, en jy doen niks om iets daaraan te doen nie, want dit raak jou nie, dit traak jou nie, soos ons praat, dan het jy achter geraak. Paulus bid, en hy sê, broeders, die verlange van my hart en die gebed wat ek tot God vir Israel doen, jy kan hom daar sê vir die Afrikaner doen, die gebed wat ek tot God vir Israel doen is tot hulle redding. Hierdie man gee om, hy skryf het neer, hy is op sy knieë, hy bid vir sy volk, hy gee waarlik vir hulle om. Esegiel 22 vers 30, die Here sê, ek het na 'n man gesoek wat in die bres kan staan vir die land, en ek het niemand gekry nie. Wanneer ek nie meer omgee nie, is dit 'n teken van my teruggevallenheid. 18, wanneer jou hart hard geword het, trane kom nie meer maklik oor jou wange nie, jy het afgestomp, ongevoelig geraak. Jy ween nie meer oor dinge soos Jesus oor dinge geween het, toe hy oor die stad Jerusalem kyk en hy geween het, toe hy na die ongeloof rondom die graf van Lazarus kyk en hy daaroor gehuil en geween het. Dit ontbreek my aan gebrokenheid, aan gebrokenheid. As het waar is van jou, vriend, dan het jy geestelik ver teruggeval.
Ons is te heel, ons is meer trots, groot in onszelf, belangrijk. Ons huil nie meer nie. Terwijl die Bijbel sê, die Heere is na by die, wat gebroken is van hart, versla van gees. Hoor wat skryf hy, Psalm 51 vers 19, die offers van God is een gebroken gees, een gebroken en versla hart, sal u o God nie verag nie. Een van die predikante op die synode het gesê, hierdie vers, dis nou Jesaja 57 vers 15, is vir hom die mooiste vers in die hele Bijbel. Luister mooi, dit gaan so. Want so sê die Hoë en die Verhewene, dis God nou, wat in die ewigheid woon, heilig is sy naam. Hy sê, ek woon in die hoogte, ek woon in die heilige plek, en naby die verbruiselde van gees, om te laat herlewe die gees van die nederiges, om te laat herlewe die hart van die verbruiseldes. Nee, ek is nie meer gebroken nie, en daarom is ek ver van God af. Nommer laaste, nommer 19, wanneer jy jou geestelike kracht verloor het, en jy dit nie eers weet nie, dit nie eers besef nie. Daar is mense wat lank al hulle geestelike kracht, en selfs mense wat in diens van die Here staan, hulle geestelike kracht verloor het, en as ek het sê, dan sit ek my hand in my eie boezem, en ek ondersoek myself. Hulle staan in diens van die Here, hulle is bezig met die Here se dinge, en hulle het hulle kracht, hulle toerusting vir diensbaarheid verloor. Dit laat my dink aan Simson in Rigter 16 vers 20. Die Bijbel sê, toe Delilah weer sê, die Filistyne op jou Simson, en hy wakker skrik en hy seker na sy swaard gryp, maar die Filistyne inkom en hom beginne vasthou en hy het nie meer die krag om hulle te weerstaan nie. Skielik het hy sy krag verloor en hy het nie geweet nie, en daar staan geskrywe, hy het nie geweet dat die Here van hom gewyk het. Hy het nie geweet, Rigter 16 vers 20. Hy het gedink het nog dieselfde krag van gister en eergister. Maar in werklikheid het die Here hom verlaat. Ek sluit af, vriende. Al het jy weggedrywe. Al het jy verachter in die genade. Al het jy achtergebly. Ons het 'n goeie herder, vertel hierdie boek, wat 99 skape los, en gaan soek na daai een, wat agtergebly het, wat verachter het, en daar die herder, Jesus Christus, is vanmôre hier, en hy soek na hulle, wat koud geword het, en lou geword het, en teruggeval het, hy soek na hulle, wat verachter het in die genade, hy soek na hulle, wat weg, gedryf het, hy het die 99 gelos, en hy is vanmôre in hierdie gehoor, hy wandel tussen hierdie banke, die Heer Jesus Christus, en hy soek na jou, weet jy hoekom, want hy gee om, hy is lief vir jou, hy veroordeel jou nie, hy veroordeel jou nie, hy verdoem jou nie, hy is gereed om jou op te tel, hy is gereed om jou vergifnis te gee. My vriend, ek wil vir jou een groot ding sê, ten slotte, moenie dat die duivel jou vrymoedigheid steel nie. Jou vrymoedigheid om met die Here te praat. Jou vrymoedigheid om te sê, hier is ek Here, tel my op. Moenie dat die duivel daai vrymoedigheid steel nie. Want die woord sê in Hebreërs 4 vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid, al het ons geval, al het ons koud geword, al het ons lou geword, al het ons agteruit gegaan, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, om barmhartigheid te verkry, en genade te vind, om op die regte tyd gehelp te word. Hierdie vers het al my geestelike lewe so baie beteken. Vrymoedigheid om terug te gaan, om barmhartigheid te verkry, om genade te vind, om gehelp te word. Kom na die Here Jesus vandag. Amen. I have